Goeiemôre, YouTubers en TikTokkers. Nou kyk, ek het gister vir jou 'n videoetjie gemaak oor jy moet jou bankbesonderhede van Temu afhaal oor die scammers. En kyk, misdaad is besig om te moderniseer, want niemand gaan meer ATM toe nie. So jy kan nie meer gemak word nie. Dis hoekom hulle die mense ontvoer ook. Hulle trek hulle rekenings leeg, daar vra hulle nog 'n losprys ook. En op die einde hulle 80% van hulle eindig gedood op. So. Maar die scammers het die kubermisdaad gaan toeneem met rasseskrede. So ek stel voor jy kry vir jou twee rekenings, een rekening wat jy al jou online transaksies op doen en jou ander rekening, jou veilige rekening. Dis wat ons doen. Ek het 'n Absaatjie, hy is my online rekening, en dan het ek 'n Capiteckie, hy is my veilige ouetjie.